Welkom by vandag se begeleide gebed. Nou kom ons word net vir 'n oomblik stil. Maak ons oë toe en ons wees net teenwoordig hier waar ons nou sit. Vandag kyk ons na verlossing. Verlossing wat hoop is vir almal. Genade vir die sondaar. En selfs in ons swakste oomblik weet ons God se hart is nog oop vir ons en nader aan ons as wat ons dink. Ons lees uit Lukas 23 vers 43 en Jesus sê vir hom: "Voorwaar ek sê vir jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees." In hierdie woorde het Jesus gepraat terwyl hy aan die kruis gehang het. Tussen sy pyn en sy verwerping en ja, sy dood. Maar tog in daai oomblik van donkerte gee hy lewe. Die misdadiger, die man wat langs hom gehang het, het niks gehad om te bring nie. Geen goeie dade om te wys nie. Hy het nie tyd gehad om eers sy lewe reg te maak nie. Maar net 'n eenvoudige, opregte roep. Dink aan my. En Jesus antwoord hom nie met oordeel nie, maar met 'n belofte. Die woord paradys wat Jesus hier gebruik, verwys na 'n tuin, 'n plek van herstel, soos Eden. Met ander woorde, Jesus sê nie net jy is vergewe nie, maar hy sê vandag vir jou, ek bring jou terug na die plek waarvoor jy geskape is. Hoor hierdie woorde van Jesus ook. Vandag. Nie eendag wanneer ons beter is nie. Nie eendag wanneer ons alles reg gekry het en uitgesorteer het nie. Maar vandag. En dit is genade, onverdiend, onmiddellik en volledig. So ek wil jou vra terwyl jy so sit, haal diep asem in en terwyl jy asemhaal, fluister sag in jou hart: Here, onthou my. Here, onthou my. Hoor hierdie antwoord van Jesus vandag vir jou. Jy is by my vandag. Ontvang hierdie waarheid terwyl ons so sit en besef jy hoef nie perfek te wees nie. Sy genade is genoeg. Laat daardie woorde stadig insink. Ons Hemelse Vader, ons bring vandag mense na U toe wat dalk voel dat hulle te ver weg is, te gebroke, Here, te skuldig, te verlore. Ons dink aan die wat swaar dra aan skuld en skaamte. Die wat dink hulle het hulle kans gemis. Here, spreek U vandag oor hulle lewens. Laat hulle die stem hoor wat sag maar seker sê, jy is nie afgeskryf nie. Jy is welkom by my. Here, bring hoop waar daar wanhoop is vandag. Lig waar daar donker is en lewe waar daar dood voel. Here, dankie dat U nie wag vir ons om reg te wees nie. U kom na ons toe presies waar ons is. Dankie dat die verlossing nie 'n verre droom is nie, maar 'n werklikheid hier en nou in U teenwoordigheid. Here, ons kom rus vandag in U genade. Ons vertroue is in U hart vir ons. En ons wil by U bly tot in alle ewigheid. Amen.